Hallo dokter Kids, dit is Daniel hierso. Dit is nogals rarig koud vandaag, ek moet sê. Maar dit gaan ons een keer om aan te gaan met die een ware held nie. Ons het weer vir Anthony en vir Christina om ons aanbieders te wees. Ek is so opgewonde. Kom ons begin. Hallo allemaal, ek hoop julle het 'n wonderlike week by skool sover. Sê my gaga, het jy ook jou stilte tyd met Jesus onthou? As jy het, asseblief deel dit met ons. Hallo julle, ek het ook iets om met julle te deel. Ja, wat is dit? Okay, dit is snaakse vraag, maar net ek ken die antwoorde. So ek wil kyk hoe slim is julle. Is julle gereed? Okay, so, hoekom is visse so slim? Nee, ek weet nie. Want hulle bly in skole. Wacht, ek het nog een. Watter blikkie is die slimste van al die blikkies? Die spaarblikkie. Okay, goed julle, so ek het een vir julle ook. En as jy die antwoord ken, onthou, skree dit uit. Maar ek denk julle allemaal gaan hier die antwoord ken, want julle is baie slim. Okay, so, wat doen die wind as hy sy vriende sien? Wat doen die wind as hy sy vriende sien? Oh, ek weet, hy waai vir hulle. Ja, goed so. Ek kan sommer sien dat julle allemaal dit verstaan het en dat julle die antwoord sommer reg gekry het en ek is trots op julle. Dit is so lekker om grappies saam te vertel en net lekker saam te kan lag. Ja, dit is baie waar. Maar het julle geweet dat Jesus wil ook hê jy moet sy stories gaan vertel vir jou maatjies en vir almal om jou? Wow, ek voel nou dat ek vir almal wil vertel dat Jesus is my held, maar ook dat hy almal se een ware held is. Dit is baie waar. En het jy geweet dat jy Jesus se hande, voete en mond kan wees? En al wat jy hoef te doen is deur sy stories te vertel vir jou maatjies. Ja, dit is so, maar soms, Christina, voel ek nie goed genoeg nie. Dit is so moeilik, want partykeer sê mense lelike goed vir my, en dan is dit nog moeiliker om vir hulle te sê, hey, Jesus is vir jou lief. Ek weet, het maak baie seer as mense lelike goed vir jou sê. Maar, weet jy wat beteken meer as wat ander mense van ons dink? Dit is wat God van ons dink. So, onthou net, God het 'n doel vir jou lewe en God het 'n plan vir jou lewe en is baie meer as wat jy self kan dink of wat enigiemand van jou kan sê. En onthou, moenie neerkyk op jouself net omdat jy jonk is nie. So, kom ons kyk na 'n Bybelvers. Die Bybelvers vir vandag. Dit is in 1 Timoteus 4 vers 12. En daarin staan: moenie dat enigiemand minder van jou dink omdat jy jonk is nie. Wees 'n voorbeeld vir almal deur wat jy leer en in die manier waarop jy lewe. Okay. Ek dink ek ken dit. En ek gaan dit nou saam met jou onthou. Dit was 1 Timoteus hoofstuk 4, né? Nee? Ja. En dan vers, wat was dit? 12. Vers 12. Ja. Moenie dat enigiemand minder van jou dink net omdat jy jonk is nie. Jy is 'n voorbeeld vir almal in die manier wat jy lewe. Presies, en dit is presies wat Jesus vir ons gewys het toe hy nog 'n jong seun was hier op die aarde. Vandag se Bybelstorie kan jy vind in Lukas 2 vers 41 tot 52. Dit gaan oor Jesus toe hy 'n 12-jarige seentjie was. Ja, Jesus was ook 'n klein seentjie en hy weet ook hoe dit voel om 'n kind te wees. Anyway, so, Jesus se familie was Jode en Jode vier elke jaar Paasfees. Paasfees is 'n feesviering van eer tot God, toe God die Israeliete vrygelaat het uit Egipte waar hulle vir baie jare slawe was. Onthou jy die storie van waar Moses na die Farao toe gegaan het en vir hom gesê het, "Laat my mense gaan." En daarna het die 10 plaag gekom en toe het die doodsengel gekom om mense sy eerste gebore seun te laat sterf, maar Jesus het die Israeliete beskerm, want hy het vir hulle gesê, hulle moet 'n vlekkelose lam slag en die bloed gebruik om oor hulle deurkosyne te verf. Nou dit het hulle veilig gehou van die doodsengel. Die doodsengel het net so verby hulle gegaan en dit is waaroor Paasfees gaan. Sjoe, dit was nou 'n wye draai, maar gelukkig weet julle nou waaroor dit gaan. In elk geval, waar was ek nou weer? O, Jesus se familie. So, Jesus en sy familie, sy oom, sy tannies, sy vriende, sy familie, almal, het so na hulle by die Paasfees viering was, almal saam in 'n groot groep teruggereis huis toe.
Toe dit begin donker raak, het Maria, Jesus' mama, vir Jesus geroep. Jesus, Jesus, verskoon my, het iemand vir Jesus gesien? Nadat Maria oralste vir Jesus gesoek het, en sy kon hom nie kry nie, het mama Maria baie, baie bekommerd geraak, en sy hardloop toe na Josef toe. Josef, Josef, Jesus is weg, ek kan hom nêrens kry nie. Ek dink Josef wou dalk vir Maria rustig hou het, deur te sê, Maria, moet nie bekommerd wees nie, hy speel dalk net met die tweeling. Jy weet hoe hulle van wegkruipertjie hou. Josef en Maria het toe oral weer vir Jesus gesoek. Maar hulle kan hom nêrens gekry het nie. Waar kan hy wees? Josef en Maria is toe terug na Jerusalem toe. Nadat hulle vir dae lank vir Jesus gesoek het, het hulle hom uiteindelik in die tempel van Jerusalem gekry. Daar het hy saam met die skrifgeleerders gesit, vir hulle geluister en vir hulle vrae gevra. Die skrifgeleerders was nogals beïndruk met Jesus en hulle het ook vir hom geluister. Dit is wonderlik om te sien hoe God vir Jesus op so jong ouderdom, net 12 jaar oud, kon gebruik het om die kerkleiers van God se waarheid en die Bybel te leer. Sy ma aan die ander kant was nie so gelukkig nie. Sy was so bekommerd en sy het toe vir hom gevra, Jesus, hoe kan jy dit aan ons gedoen het? Ons was so bekommerd geweest. Ons kon jou nêrens kry nie. Ons het oral vir jou gesoek. Jesus antwoord toe die volgende. Hoekom moes julle na my soek? Julle moes weet dat ek besig was met die Vader se werk. Toe was Jesus terug huis toe saam met sy ouers en hy was gehoorsaam aan hulle. Die Bybel vertel ons dat Jesus meer en meer geleer het en het sterk geword in kennis en in wie hy is. Hy was nogals gewild by mense en God. Sy vader was tevrede met hom. Jesus het gegroei in wysheid en in gees, omdat hy so baie tyd saam met sy hemelse vader spandeer het. Hy het dikwels van God gepraat en mense kon God in hom sien deur sy woorde en deur sy dade, wat hy doen. Wow, Jesus het geweet van die begin af dat God het 'n spesiale plan vir hom, want hy het geweet wie hy is en hy het ander geleer wie die Vader regtig is. Presies, en net so wil God jou ook gebruik om die waarheid te leer vir ander. So selfs wanneer jy nog jonk is, want dit maak nie saak hoe oud jy is nie. So, kom ons doen 'n uitdaging en ons sing 'n liedjie voor ons gaan. Bewag eers 'n bietjie. Ek wil eers bid vir almal. Jou familie, jou vriende, die bure, die kat, die hond, die mense in die hospitaal, die mense wat op die straat bly, ek wil vir almal bid. So sluit saam met my jou oë en kom ons bid saam. Here, ek wil bid vir al ons families dat U ons sal veilig hou waar ook al ons gaan, ons vriende, ons bure, en ek vra ek Here dat die mense wat in die hospitale werk, dat U sal vir hulle krag gee en vir mense op die straat kos gee, dat U net ons almal sal beskerm en sorg. Amen. Amen. Uitdaging van die week. Dink bietjie aan maniere hoe God jou kan gebruik. Waarvan hou jy? Watse talente het jy? Dis nie per toeval nie. God kan jou talente gebruik, soos sport of wie jy is. Is daar iemand wat dalk jou hulp nodig het? Soos 'n jonger boetie of 'n jonger sissie wat 'n voorbeeld nodig het om te kan sien hoe om vir Jesus te lewe. Daar is dalk iemand by die skool wat 'n maatjie nodig het, of net iemand wat 'n glimlag nodig het om weer hoop te kry. Wees op die uitkyk om te sien waar God jou nodig het, sodat jy sy hande en sy voete kan wees om sy liefde aan ander te bewys. Hy is daar en is gereed om ons te help met enige en elke uitdaging. Sien jou volgende week.